Môre sê Woensdagoggend kuiertyd. Dit is my Mariaanse voorreg om bietjie in die Noord-Kaap te wees. Hier is die Oranje rivier wat tans in vloed is. Hy is reeds 'n meter laer as wat hy was, maar die wat weet sê hy is nog steeds 2 meter bo sy normale vlak. Hier agter my is 'n area waar ontspan word. Daar's volleybalnette. Jy kan die opdrifsel sien in die volleybalnet dat die water daar oorgekom het. Net 'n bietjie links van dit is daar 'n braaier wat wel nog wat begin uitsteek en dan is daar 'n bankie. Die res is nog steeds onder water, asook die speelarea aan hierdie kant. Ten spyte van wat ons hier sien, ten spyte van die mag en die krag van die Oranje rivier, moet ek sê, ervaar ek as ek na hierdie water kyk en hier waar ek staan, 'n absolute rus en vrede wat my hart aan betref. Ek deel met jou die baie bekende Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Ja, en dit wil ek aan vashou, want ons almal ken daardie tye van waters wat regtig waar bruisend is en onstuimigheid versinnebeeld. Maar ja, wat ons hier sien is die krag van die natuur, maar ten spyte daarvan die teenwoordigheid van die Here, daai vrede wat hy bring. Ek weet nie waar jy vanoggend in jou lewe is nie. Daar kan jy met dankbaarheid sê, ek kan so kyk en ja, die vrede wat jy hier beleef, Henny, is wat ek in my lewe beleef en dan prys ons die Here daarvoor. Daar kyk jy vanoggend en jy sê, maar ek het so 'n woeste storm wat ek beleef. Die riviere in my lewe is in vloed. Dit saai verwoesting. Dit is hoog, dit het nog nie begin terugtrek genoegsaam waar ek weer normaal kan funksioneer nie. As jy jouself vanoggend daar bevind, mag jy ietsie beleef saam met my hier aan die walle van die Oranje rivier, dat ten spyte van die grootheid van wat besig is om te gebeur, dat ons steeds kan sê, hier waar ek staan, te midde alles, bring die water vir my vrede, bring die Here se teenwoordigheid vir my vrede. Here, dankie dat ons vanoggend kan sê en bely, U is ons herder, daarom kort ons niks nie. Al is ons midde 'n storm. Here, dankie dat ons kan vashou aan U belofte. U bring ons by groen weivelde, by waters waar daar vrede is. En Here, dankie dat U vir ons nuwe krag daarmee saam beloof. Ja, Here, as ons die opdrifsels sien rondom hierdie volleybalnet, besef ons net, Here, dis dalk waar ons is. Dis nie waar dit eindig nie. Die waters wat dit gebring het, is dieselfde waters wat nou vir my vrede en kalmte bring. Ons eer U daarvoor. Amen. Uitdaging vir die week, dalk nie so 'n maklike een nie. Ek weet nie wat op die oomblik jou vrede steel nie. Maar sonder jouself iewers vir 'n oomblik af. Probeer jouself in jou geestesoog plaas, dat jy ook staan waar ek nou staan, hier langs die rivier, en sien dan in jou geestesoog hierdie rivier wat regtig waar in vloed is, maar daarmee saam ervaar 'n stukkie vrede ten spyte van die rivier. En eer dan die Here daarvoor dat hy tans ook in jou lewe dit wil en kan doen, dat hy vrede kan bring en vrede kan herstel, al staan jy steeds letterlik langs daardie magtom waters wat op die oomblik jou vrede steel. Hê 'n wonderlike week. Ek groet jou.